Liewe luisteraar, ons nooi u graag vriendelik uit om na die musiekoordenking van hierdie aand te luister. Die skrifgedeelte uit 1 Petrus 1 vers 17 tot 23 word afgewissel met koorsang deur die Tydeum Laudamus koor met betekenis Ons loof u Here onder leiding van Chris Krause. Ons in te stel om die woord van God te verstaan, kom ons luister as die koor vir ons voorgaan met die lied, Open U my ore, Heilige Gees. Sien julle hom as Vader aanroep, wat oor elke mens onpartydig volgens sy dade oordeel, lewe dan in eerbied vir hom gedurende die tyd van julle vreemdelingskap in die wêreld. Thank you.
Julle weet tog dat julle nie met verganklike middele soos silwer of goud losgekoop is uit julle oorgeerfde sinlose bestaan nie. Inteendeel, julle is losgekoop met die kosbare bloed van Christus, die lam wat vlekloos en sonder liggaamsgebrek is. Reeds voor die skepping van die wêreld is hy hiervoor bestem, maar ter wille van julle het hy eers in hierdie eindtyd gekom. Deur hom glo julle in God, wat hom uit die dood opgewek en aan hom heerlikheid gegee het. Daarom is julle geloof en hoop op God gerig. Nou dat julle julle in gehoorsaamheid aan die waarheid gereinig het om mekaar as broers ongeveins lief te hê, moet julle mekaar dan ook van harte en vurig lief hê. Julle is immers weergebore, nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike saad, die lewende en die ewige woord van God.